Alright, dis kyk 'n bietjie by Forbidden Fruit musiekfees en aan my linkerkant is legende Hunter Kennedy. Vanaand in die vorm van A King hierso. Gaan nou met jou, my bro. Gaan cool, thanks dude. Welkom in die koue dorp. Ek sien daar 'n bietjie warm aangetrek. Ja, wel, dis nie so koud nie. Maar dit is nie aan die koue dorp. Verskriklik. Wag vir so Junie maand. Okay. Julle het gisteraan 'n bietjie in Stellenbosch gespeel, deur gevlieg bloemte. Ja, dude, was het actually nogal een mal week gehad, so down the line. Wat was dus, denk verlede, wat is de dag is vandaag? Zaterdag. Wat was verlede vrijdag, je weet het ons, het ons Durban toe gevlieg en Splash FM gespeeld, wat zo 3 uur of 8 Durban uit is. Toen ons teruggevlieg op, staat toe, KKNK toe gerei, gevlieg Joburg toe, gisteren teruggevlieg op toe, gejol, hierna toe gevlieg. Hoe was het geweest om weer terug te gaan KKNK toe die jaar in een... As deel van 'n ander band? Ja, het was awesome. Jewels was goed gaan vaar, het was rarig cool. Ons het die huisgenoot stage gespeel, want... Jack het ook nou vir my gesê, hy het op een stadium die oud tannies uit hulle rolstoel uitgehaal. Uit hulle onderrok uit. Ja, nee, dit was rarig cool. Het voel obviously vir ons soos een bietjie van een, ek weet nie, like a step forward in the right direction vir allemaal. So, it was pretty cool. Jy is nou obviously betrokken by een paar van hierdie, daar's 4 bands in julle Circle of Trust, as mens dit so kan sê. Jy is betrokken by 3 van hulle. Hoe hou julle die kreativiteit van die verskillende bands apart van mekaar? Want obviously het A King hulle eie sound, die Jewels en dan Fokof ook. Hoe manage julle om die kreativiteit apart te hou van die verskillende bands af? Ja, ek dink, jy weet, soos ek dink die main songwriters in elke ding verskil, you know, like... Maar ek moet amper gaan. Hulle roep my. Maar anyway, like, fuck off, jy weet, skryf Johnny die muziek. En ek sal sê nie maar net die woorde skryf, saam met Frans en so aan. Sal met A King, Lado skryf meeste van die muziek. En met Jewels, jy weet, skryf Peer het ook meestal op akoestiek gitaar, skryf half saam. En dan doen Johnny die actual, like, programming daarvan, jy weet. So dit is... Ek dink dis 'n mengsel van die feit dat verskillende mense actually die musiek doen van die verskillende bands en die feit dat die genres actually verskil. Jy weet dat dit soos Engelse pop rock is teenoor Afrikaanse hard rock, teenoor Afrikaanse electro, alternative pop. Baie dankie dat jy saam met ons gekeer het, sterkte vir die show en ons hoop ons sien julle gou weer terug in bloem. Awesome man, ja, ek was lank nog hier, Awesome, baie dankie. Hunter Kennedy van A King vanavond, saam met ons by die Forbidden Fruit musiekfees. Enjoy.